Ek dink hierdie is maar die eerste gedeelte van Poppie se storie wat nou in boekvorm vasgevang is, want hier kom nog 'n baie mooi storie van hoop end uit. Maar vertel ons, Annike, om dit weer te beleef, dit nou daar vas te vang, dit te skryf, dit te sê, was dit 'n goeie ervaring? Die snaakse deel van alles is hoe Colleen deel geraak het van alles. Wat Vertel, ja. die e-mails gestuur het en ek haar net ignoreer het. En wat sy eintlik in rehab opgedaag het en ek stap in en hier sit hierdie wildvreemde vrou in Poppie se kamer en sy is vasbesluit daarop dat sy die boek wil skryf. Het sy ook soos ons gevoel, hier's hoop. Hier's hoop. En dit moet vir meer mense aangegee word met 'n aflosstokkie of iets. En dan om dit te begin en in die proses te kom en alles, dis eina, ek het alles toegesluit binne. Ek het alles gefokus op Poppie gesond te kry en nooit my eie gevoelens nie. So om die boek te weer te herleef, alles te hoef te sê, was my terapie gewees. Dis wat ons hier gaan hoor, julle harte in die boek. Ja. Poppie het ons het gesien en saam met haar die pad gestap, maar dit is nou die binnewerke wat die Here daar aan die binnekant doen. Ek dink nie daar's iets wat sy gemis het nie. Daar's soveel lag en soveel huil en van operasie 1 tot ek dink 54 is hier ingeskryf. Daar's alles. Dit is net hierdie boek is gaan ontplof in iets fantasties. Wat hoop julle, Erwin? Wat hoop jy gebeur in mense se harte as hulle hierdie boek optel en vanaand hom nie kan neersit nie, want dis boeiend? Wel, as ek kan sê wat hoop in mense se harte, weet om, wel, hoe kan ek sê, net om altyd te probeer beter en beter wees, jy weet, en die slegte en goed te vergeet. En net altyd die goeie in 'n ding raak te sien en in God se genade en God se liefde net raak te sien. Dis al. Is daar vir julle 'n boodskap vir ander ouers, selfs ouers wat dalk 'n kind aan die dood afgestaan het, wat nie hierdie lewetjie het wat saam met hulle vorentoe gaan nie? Wat sou julle vir daai ouers wou sê wat ook swaar kry al beleef het? Die moeilikste twee woorde is seker vertroue en om positief te bly deur dit alles. Ek bedoel, hoe moet mens positief bly? Hoe moet mens vertrou, veral in mense wat jy nie eers ken nie, maar op die einde van die dag is dit, ja, vertrou net en wees positief. God het 'n rede met alles en dit sal uitkom. Ja, dit is 'n op en af paadjie, jy weet, maar sodra jy die vertroue het en die geloof het, dan die paadjie nie reg het. Die fonds wat julle begin het, is dit dan om ander slagoffers ook by te staan? Wat is jou hart met Poppie se gesiggie fonds? Poppie se gesiggie fonds het begin deur, ja, toe dokter Mia vir my sê, gaan kyk op burnsfaces.com, soek die ergste prentjie, dis hoe Poppie gaan lyk. En ek het net besluit, daar's nie 'n manier nie. En ons het die fonds begin, laat ons Poppie se gesiggie, haar menswees kon regmaak. En dit het ontplof in iets fenomenaals wat ons nou vir ander brandkindertjies die wonderwerk kan gee, wat ons vir ander brandkindertjies kan sê, hierso, volg die raad. Hierdie mamma is deur miljoene produkte en die drie werk. En asseblief moenie daai pad stap nie, stap die een. Dis nie dat ek my wil op iemand wil afdwing nie, dis net om dit makliker te maak vir iemand anders. 'n Gedeelte van die boek se verkope gaan ook dan ten bate van hierdie fonds om vir ander slagoffers te help. Ja, ons het die Vat My Skapie gym oopgemaak en alles ras. So, hy is klaar. Ja, Hy is klaar dit is gebou. ook vir ons brandkindertjies wat nie rehabilitasie kan bekostig nie, alles verniet kan laat doen en alles en alles. So dit gaan meer gaan vir die toerusting vir daar en As jy dit moes saamvat, Erwin, ek gaan by jou begin. Wat vat jy saam met jou vir die volgende jaar en 'n half vorentoe uit dit wat jy geleer het? Ek sal sê vertroue. Jy het vertroue in, soos jy sê, geloof, hoop en liefde. Met jou gesin en met jou kinders en met jou medemens. Jy weet, gaan vorentoe met daai ene. En Annike, jy? Om vorentoe te stap, om te bly seker maak God is 130.000% deel van jou lewe. Laat jy hom nie nou laat dinge beter gaan agterlos nie. Laat jy nou nog meer vir God doen, nog meer in hom vertrou. Na ons julle harte gehoor het, weet ons hoekom die land na julle kyk vir 'n stukkie hoop. Hoekom ons moed skep om aan te gaan. En ons wil vir julle dankie sê dat julle julle anker in God vind, dat hy werklik julle vertroue is, julle geneesheer, julle vader, julle vriend. En ons wil julle graag seën as gesin, Erwin, want ja, miskien was dit Poppie se tyd, maar dis ook gesindheid vorentoe. Bly saam op julle knie. Ons het vir julle hele gesin, elkeen julle eie gebedskussing. Ek gaan eers vir mamma en pappa gee. Wanneer julle saam in die aande op julle knieë neerval vir nog krag, want hy is ons bron daarvoor. En dan het ons vir Boetie Arno, daai enetjie. Ek moet net sê, dit is my vers. As liewe Jesus nie hierdie vir my op dag 2 gestuur het nie, was ek nie hier gewees nie. Van ons span by Geloof, Hoop en Liefde is hierdie jou kussing, omdat Jesus vir jou verskriklik lief is en omdat hy vir jou 'n plan en 'n droom en 'n toekoms het. En hy het jou lewe gespaar om ons weer te laat glo en te laat hoop. Maar hier is jou spesiale geskenk en dink aan ons, hoor.